direto. Lekker, is reg môre. Ja, ek moet nog net olie aangooi. Hallo sien, dit is ons nuwe assistent, Rochelle. Hoe beskryf mens die mooiste gesiggie? Porselein van jou toon tot jou ruggie. So perfek, elke ding sit in plek by jou. Jou ouders moet een toekening kry vir die oulike jy. Nou vat ek jou vir my. Beautiful's nie genoeg, prachtig sê nie wat ek moet nie. Al wat jou beskryf is, om elke draai, elke hoek, woordeboek het hier gesoek. Al wat jou beskryf is, al wat jou beskryf is, wat is beter as beste, want is jy net een kyk in jou rigting verblind my. Breed my kop, hou sublief biekie op, so luid. Jou ouders moet een toekening kry vir die oulike jy. Nou vat ek jou vir my. Beautiful's nie genoeg, prachtig sê nie wat ek moet nie. Al wat jou beskryf is, om elke draai, elke hoek, woordeboek het hier gesoek. Al wat jou beskryf is, al wat jou beskryf is, al wat jou beskryf is, ek wens ek kon het beter sê, en ek soek jou net vir my, net vir my. Beautiful's nie genoeg, prachtig sê nie wat het moet nie, al wat jou beskryf is, al wat jou beskryf is, al wat jou beskryf is, al wat jou beskryf is,